Linda, ek wil eers sê baie welkom hier by Blindside Netball. Ek soek jou nou al die hele dag, want ek wil net 'n onderhoud doen met jou en ek dink jy het 'n fenominale seisoen sover. Ek wil eerstens vir jou vra, wat dink jy is die wonderlike ding van hierdie toernooi, en as jy terugkyk oor hierdie afgelope 3 dae, wat was regtig van die positiewe goed vir jou? Amanda, dis lekker om jou weer te sien. Ons het nie weggekruip nie. Hierdie toernooi is werklik 'n werktoernooi. En dit is 'n goeie voorbereiding vir SA's. So ons het baie werkies gehad wat ons moes doen en ons moes wedstrydtyd kry. Wat lekker was, want ons het gister 5 wedstryde gespeel, Vrydag 3 wedstryde gespeel, vandag 2. So dis 'n baie goeie voorbereiding vir die girls en dan vir die afrigtingspan. Linda, jy is so, ek het soveel respek vir jou, want ek dink jy is sulke well-rounded coach. Ek meen, jy is 'n onderwyseres, ek dink jy is 'n departementshoof. Ek het jou al een keer kultuurhoof. Ek het jou al by Camp Discovery gekry saam met die koor. Maar wat dink jy vat dit om, want daar's soveel praat oor hierdie span van Helpmekaar wat so goed is, maar wat dink jy vat dit om so 'n topklas afrigter te wees soos jy? Ek dink, Amanda, dit gaan oor, dis verskeie faktore, maar ek dink die belangrikste is dat die kind belangrik is. Dis nooit die afrigter nie. En dan die gemene deler is netbal. So die kinders moet lief wees vir netbal en jy moet lief wees vir netbal en die kinders. Want as jou kinders gelukkig is, dink ek geniet hulle die spel en dan speel hulle goed. So jy moet maar 'n bestuurder wees. Ongeag of dit nou, want hulle het swakker dae, beter dae, en jy moet dit maar opvang. Ja. Ek wil nou 'n bietjie vooruitspring, want die nasionale kampioenskappe DStv Challenge is nou voor die deur, is volgende week hierdie tyd. Maar wat dink jy is van die positiewe wat jy kan vat in daai toernooi in? Ons is baie opgewonde. Die span is op 'n goeie plek. Die koppe is goed. Mense het natuurlik nooit genoeg tyd om te werk nie. Dis natuurlik die ander ding. Maar 'n mens laat tyd werk. So ons is opgewonde, want vir die graad 11 is dit nou hulle eerste ervaring in 'n eerste span. So daai chemie is ook iets anders wat jy moet laat meng. Maar mens vat hom nou maar stappie vir stappie. Ja. Linda, ek weet julle gaan nou in die finaal in, hierso by Irene Seymour toernooi teen Monument, Hoërskool Monument. So sterkte. Ek gaan vir jou laat gaan nou, want ek weet jy wil nou saam met jou span gaan en dit is 'n voorreg om met jou te gesels en ek wil sê well done met dit wat jy doen met die dogters en met hoe hulle speel. Dis regtig great. Amanda, baie dankie vir die geleentheid en dis vir ons lekker dat julle netbal so ondersteun.